Is jou geloof dood vanmore? Of is jou geloof levendig? My tekstvers, kom ons lees, Jakobus 2. Wat helpt het, mijn broers, als iemand beweert dat hij gloeit, maar zijn daden bevestigt dit niet? Kan zo'n geloof een mens red? Sê nou daar is een broer of een zuster wat die kleren heeft niet en een dag voor dag honger lei, en sê nou een van jullie zou voor hulle sê, mag dit met jullie goed gaan, gaan trek jullie warm aan en eet genoeg, maar jullie geen nie vir hulle wat hulle nodig het om van te leven nie, wat helpt het dan? Zo gaan het ook met die geloof, als het niet tot daden oorgaan nie, is dit zonder meer dood. Maar iemand kan misschien zeggen, die een het geloof en die ander in die daden. Goed, wijs dan voor mij jouw geloof wat zonder daden is en ik zal jou mijn geloof wijs uit mijn daden. Gloei jij dat daar niet een God is? Dat is recht. Die boze geesten gloeien het ook en hulle sidder van angst. Jouw dwaas wil jij een bewijs zijn? Jouw dwaas wil jij een bewijs zijn dat geloof zonder daden nutteloos is? Ons voorvader Abraham met zijn zoon Isaac op die altaar geleid, is dit niet op grond van wat hij gedoen heeft dat God om vrijgesprek het niet? Je ziet dus dat zijn geloof met daden gepaard gegaan het en dat het eerst door daden volkomen geworden het. So is die schrift vervul wat sê dat Abraham het in God gegloe en God het in hom vrygespreek. En hij is een vriend van God genoem. Jullie zien dus dat de mens vrygespreek wordt op grond van zijn daden en niet net op die grond van zijn geloof nie. Is Rahab die prostituut niet ook vrygespreek op grond van wat zij gedoen het toe sy die verkenners weggesteek het en hulle met een ander pad laat ontkom het nie? Een lichaam wat niet asemhaal nie, is dood. So is die geloof wat niet tot daden kom nie, ook dood. Is jou geloof vanmore dood, of is jou geloof vanmore levendig? Want die skrif sê in Jakobus 2 vers 17, wat ons nou net gelees het, ook so ook is die geloof, als dit geen werke het nie, is dit dood. En drie keer word dit in hierdie tekst vanmore herhaal, in minder as 10 verse, dat geloof, zonder werken, zonder daden, dood is. Nou, als je so bietjie een persoon is wat so bietjie kennis het van die Bijbel, dan ga je van mij komen zeggen: ja, maar die woord weerspreek homself hierso. Want in Efesiërs 2 vers 8 staan daar dat hij niet uit werken gered is, nie, maar net uit geloof uit. Maar sien, die werken waarvan Efesiërs hier komt praat, is die verlossing van jouw zonde en verlossing van zonde en dood. Jy het niks nodig om te doen om enigszins gered te worden. Jy het niks nodig om te doen om enigszins gered te worden. Maar die werken waarvan Jakobus in hierdie skrif vra, is daden wat uitvloeien uit de persoon wat in Jesus Christus gloe. Sien, werken wat die persoon gloe, is een bewijs dat die persoon werkelijk gloe. Die dade wat uit die persoon uitgaan, is werkelijk een bewijs van wat hij gloe. Daarom sê die skrif, waarlik, wie wat waarlik gloe, is werke een natuurlijke uitvloeisel van daar die geloof. Daarom kom Jesus, en hij sê in Lukas, hij vraagt dat als hij terugkomt, wonder hij of hij hierdie specifieke geloof sal vind. Wat een geloof is Jesus bezig om hiervan te praten? Wat een geloof wil Jesus hee, als hij een dag terugkomt aarde toe? Sien, dit is geloof wat in dade oorgaan. Dus ook my vraag vanmore is, is jou geloof levendig? Of is jou geloof dood? Want sien, jy word nie net gered, jy is nie net gered door geloof van werke nie, maar jy is wel gered door geloof wat goeie werke in jou voortbring. Intellectuele geloof kan jou nie red nie. Dit moet geloof uit jou hart uit wees. Dit moet geloof wees wat jou hele leven verander. Dit help nie, ek en jy kan sê, ons glo in God, maar ons het geen werke om dit te bewys nie. Ons glo in God, maar ons het geen bewyse, geen werke om dit te bewys nie. Sien, geloof wat ons red, het werke nodig. Die geloof wat ons red, het nie werke nodig nie. Daarom skryf Paulus, skryf hy, dat om jou geloof in, al wat jy doen het, jy het geloof in Christus nodig, om jou van jou sondige natuur te red. Maar Jakobus skryf vir die mense wat reeds al Christene is. Hy skryf vir die gemeente wat reeds Christene is, en daarom sê hy, dat luister, jylle moet nou daar die geloof wat jylle gekry het, groei en ontwikkel,
En jullie moet het begin om in werke te begin omsit, in dade te begin omsit. Ons gesegde, wat die skeidsregters gewoonlik by die rugby geskree, use it or lose it. Use it or lose it. Sien, is dieselfde met ons geloof. As ek en jy die geloof wat ons gekry het nie gaan gebruik nie, gaan ons dit verloor. As geloof nie prakties aangewend word nie, as daar nie 'n resultaat kom van hierdie geloof wat ons kry nie, dan gaan ons kort voor lank 'n dooie geloof hê. 'n Dooie geloof. Sien, is belangrik om te weet dat ons slegs deur geloof geregverdig word. Het is belangrik dat ek vanmôre wil hê jy moet dit weet, dat jy net deur geloof geregverdig word. Maar ons kan nie staat maak alleenlik net op daardie geloof vir die res van ons Christenskap nie. Ons kan nie net die hele tyd sê, o ja, maar toe maar ek het mos al vir die Here gesê, dis reg, en dan die hele lewe lank net dit doen nie. Iewers moet daar resultaat kom. Ons is deur die geloof, is jy gered, maar werke word daardie geloof volmaak. Deur werke. Geloof sonder werke, geloof sonder dade, dat ek gaan opsoek in die Grieks hierdie week. En interessant dat, daar's 'n hele paar betekenis, wat ek interessant gekry het, en ek wil net twee vermoere vinnig noem, en die eerste ene is die woordjie dood. In Grieks beteken verskillende betekenis, maar die eerste betekenis, dis 'n motor wat net idle. Dis die woordjie dood in Grieks, beteken dis 'n motor wat net idle. Sien die oomblik toe ek en jy Jesus aangeneem het as ons verlosser en as ons koning en ons het ja gesê op 'n stadium vir Jesus, dan het jy die kar aangeskakel. En dan is jou kar, dan is jy besig om te idle en jou motor is wel besig om te idle. Maar sien, as ek en jy nie daardie motor in 'n rad gaan sit en bietjie begin petrol trap nie, dan help my en jou geloof ons net mooi niks nie. Hoor mooi, ek en jy gaan die kar in rad moet sit, ek en jy gaan die kar moet petrol gee, dan is die help daar die geloof net mooi niks nie. Sien, as ons geloof nie in werke omskakel nie, beteken dit dat jy nooit daar die motor in rad sit nie. Maar as jy jou werke in dade, as jy jou dade, jou geloof in dade omskep, dan is jy besig om jou kar in rad te sit. Dan is jy besig om petrol te gee. Sien, en dan gaan dit weer sê, want ek weet, ek gaan 'n paar SMS'e kry. Niks verkeerd met die geloof wat jy uit genade ontvang het nie. Hoor mooi, daar is niks verkeerd met die geloof wat jy uit genade ontvang het nie. Daardie geloof is net so kragtig. En dit het ook die vermoë om enigiets te kan doen. Maar die Bybel sê dat as jy enige iets is moontlik vir die persoon wat glo. Sien, as jy nooit so ver kom om jou kar in rad te sit en te ry nie, is daardie geloof eintlik maar net so goed soos dood. Dan is jy eintlik net die heeltyd besig om te idle. En jy gebruik nie wat God vir jou gegee het nie. Sien, maar die oomblik wanneer jy jou geloof in werking stel, die oomblik as jy Jesus Christus as jou verlosser aanneem, dan verwag God van my en jou dat ek en jy jou geloof gebruik. God verwag van ons om, hy wil hê dat jy jou geloof moet gebruik om ander mense kragtig aan te raak. Om ander mense se lewens te verander met hierdie geloof. Ons sien ons baie Christene wat vandag steeds sit en sê ek glo in God, ja. Maar hulle het toch nooit hulle kar in rad gesit en petrol getrap nie. Hulle is steeds net besig om te idle. Kom kerk toe, idle en gaan huis toe. Dan kan jy nie doen wat omgawe gedoen het nie. Maar as jy geloof in werking stel, dan hardloop hulle. Want daar's 'n leeu van Juda aan jou. Dan kan jy jou kind, dan kan jy jou hand op jou kind lê wat siek is en sê in Jesus naam genees. Want dan jou geloof in werke omsit. Maar ons bly idle en dan stap sissie in met 'n neusie wat loop. Oh, shame. Sy gaan seker maar siek wees. Nee, nie in ons huis nie. In ons huis is ons hande op en ons sê, sissie, jou neus loop, kom my maat. In Jesus naam. Want ek het 'n geloof gekry. Wat ek in werking wil stel.
Johannes die Doper. Baie keer Johannes die Doper het mense gedoop en ewerskielik toe kom die fariseers daar en hulle daag op en sê, luister, ons wil ook graag doop. En Johannes sê, nee, wacht, julle moet eerst gaan bekeer en dan kan julle terugkom om julle self te doop. Sê, die fariseers was mense wat in God geglo het, maar hulle het intellectuele geloof gehad. Sê, het help nie, ek en jy sit vanmorgen hier en ons sê, ons glo in God, maar daar is geen bewijs daarvan nie. Daar is geen bewijs daarvan. Het is juist dit wat ons christene anders maak. Is ons geloof kan iets bewijs. Ons geloof kan iets bewijs. Dit help nie. Jy sit vanmorgen hier en sê, Jezus, ek is een christen. Ek glo in God. Maar ek het geen bewijs nie. Ons kan nie in God glo, maar ons dra nie die vrug daarvan wat pas by bekering nie. Oké, okay, Erik, wat so vrug is jy bezig om hier te praat van bekering? Dit is, jy doen nie meer die dinge wat jy gedoen het, voordat jy God ontmoet het nie. Die vrug van bekering is om in 'n totale ander richting te begin loop. Want jy het nou geloof. Sien, een motor het 5 ratte. En so gaan ek jou vanmorgen so 'n bietjie, geloof het ook ratte. Ek het 'n kursus gedoen so 2 maande terug in die aand, het is vir 4 weke gepraat oor geloof wat ratte het. Geloof het ook ratte. En jy kan nie 'n motor net in die eerste rat ry nie. Jy gaan die engine opmors en jy gaan hom redelik breek. Jy het nodig om in 2de en in 3de in te gaan. Die eerste rat is wel nodig om weg te trek. Maar sodra jy begin spoed optel, dan gaan jy na 2de toe. En dan begin jy na 3de toe gaan. En dan begin jy spoed optel en nu dadelijk moet jy meer oorskakel en meer skakel, sodat jy verder vorentoe kan beweeg. Sodat jy vinniger kan begin ry. Sien, ek en jy kan nie God volkome dien deur net in ons eerste rat die hele tyd te ry nie. Want sien, elke nuwe rat stel baie meer krag vry. Rat 2 is baie beter as rat 1. Rat 3 is baie beter as rat 2. Sien, en ons christene moet vanmorgen begin besef dat daar is verskillende vlakke in geloof. Geloof het verskillende vlakke. Dieselfde kwaliteit. Die geloof bly dieselfde kwaliteit, maar die werksverrigting van daardie geloof stel soveel meer in staat. En allemaal van ons het geloof gekry. Daar is nie een ou wat vanmorgen kan sê, skies Erik, ek het die geloof gekry. Maar my vraag is, wat doen jy vanmorgen met daardie geloof? Bly jy hele tyd in eerste? Was jy daarom al bykie op 3de rad? Op 2de rad? Jy sê, ek kan daarom al bykie die Heere vertrou vir 2 rand. Ek kan daarom al bykie vir sissie bid met 'n loopie nees. Ek kan daarom al my Bybel beter verstaan. Was jy steeds besig om te idol? Sien, die oomblik as jy tot geloof in Christus kom, dan het jy eerste rad. En deur beoefening van daardie geloof, dan skakel jy oor na rat 2, 3, 4, 5, 6. Daarom het Jesus konstant vir die mense in die Nuwe Testament gesê, julle sal ontvang na 'n mate van julle geloof. Daarin is alle dinge moontlik vir diegene wat glo. Sien, as ek en jy vanmorgen net so 'n bietjie eerlik met onsself gaan wees, is daar sekere areas in jou lewe wat ons maklik God glo. Het is makkelijk geloof gebruik. Maar dan is daar sekere areas in ons leven wat ons nie so makkelijk geloof gebruik nie. Maar daar is ook sekere areas in ons leven wat ons glad nie eens bereid is om God sy risiko te neem nie. Wat ons glad nie eens bereid is om God te vertrou nie. Sien, en elke keer wanneer ons bereid is om God te vertrou, dan skakel ons na 'n hoër rad toe. En dan vertrou ons weer die Here, dan skakel ons na 'n hoër rad toe. En dan vertrou ons weer die Here en dan skakel hy ons na 'n hoër rad toe. En so beweeg ons met meer krag en meer momentum om te doen waarvoor God ons geroep het om te doen. Dis die type geloof wat God wil hê as hy terugkom aarde toe. Familie, dis tyd dat ek en jy weer 'n knaande geloof begin kry. Dis tyd dat ek en jy weer 'n geloof sal kry wat nie neefvat vir 'n antwoord nie. Dis tyd dat ek en jy weer 'n geloof sal kry wat weet wat die wil is van God.
Dat ons een geloof sal kry wat gemeesel is in 2 Korintiërs 1 vers 20. Wat sê hier beloftes van God, wat ook hoeveel daar mag wees, is in hom ja en in hom amen. Tot in alle eerlijkheid. Die Bijbel sê dat ons het nie, omdat ons nie vra nie. Ons het nie, omdat ons nie vra nie, want ons het hier die geneigdheid, dat ons vra net een keer, en dan gooi ons tou op. Ons vra net een keer, en dan soos, nee, skies, ek dink nie die Here like my nie. Ek het 'n klomp van hulle, vra my jong mense. Hy vra een keer, en dan los hy kerk, vir 7 maande. Sy kom eendag bel en vra, hoor jy, wat gaan dan? Nee, die Here het hom nie geantwoord nie, sê ek, maar hoeveel keer het jy gevra? Nee, net een keer. Sê ek, nee, werk jy so nie. Die Here wil jy met aanhou vra. Die Here wil jy ons met aanhou en aanhou, aanhou vra. Aanhou gee, aanhou vergewe, aanhou bid, aanhou Bybel lees, sodat ons in sy teenwoordigheid in kan vertoef. Dis hoekom hy wil hê ons moet aanhou vra. Aanhou gee, aanhou Bybel lees. As ek en jy vra vir iets wat in die wil is van die Here, dan kan ek vir jou môre vir jou sê, dan kan jy met al die vrymoedigheid aanhou bid en aanhou bid totdat jy son ontvang, want jy het gevra vir God se wil. God wil nie hê dat ek en jy net moet inkom, vra, antwoord kry en uitstap nie. Want dan is dit asof jy blou in, blou op, blou uit. God wil hê jy moet vertoef. Hy wil tyd met jou spandeer. God wil saam met jou kuier. Hy wil hierdie verhouding in jou bou. Dis hoekom hy nie altyd dadelik ja sê nie. Hy wil hê jy moet tyd spandeer. Sy in die oomblik toe jy Jesus aanneem, is daar die motor van jou vermoere aangeskakel. Die doel van 'n engine is jou van om jou van punt A na punt B toe te kry. God wil nie hê dat jy 40 jaar van nou af steeds moet sit in idle nie. Hy wil dit nie hê nie. Hoe vinniger ek en jy vermoere in 'n rad kan kom, hoe vinniger kan God jou begin gebruik. Hoe vinniger ek en jy vermoere die petrol begin trap, hoe vinniger kan God jou gebruik en jou dade doen waarvoor jy jou geloof oorspronklik ontvang het. Die volgende betekenis van dood in Grieks, en ek wil hiermee afsluit, is om geld in 'n bank te hê sonder rente. Nou, ek weet nie wie van julle sal dit doen nie, maar daar's geen persoon wat sy geld in 'n bank sal sit wat nie rente trek nie. Sien, en geloof is so. Geloof wat nie rente trek nie, beteken dat dit dood is. Want geloof wat nie rente trek nie, beteken dat daar plek is vir vrees. En vrees is precies die teenoorgestelde van geloof. Vrees sit jou in reverse. Geloof sit jou vorentoe. Geloof kom deur die woord en deur die antwoord daarvan, maar so ook vrees. Geloof motiveer jou om God op sy woord te vat. Vrees motiveer jou om God se woord te betwyfel. Sien in Lukas, lees ons wat die disippels vir Jesus gevra het of hulle meer geloof kan kry. En hulle was so opreg gewees en hulle versoek was so eg en ek het gedink dat Jesus sou nie 'n probleem gehad het om vir hulle dit te gee nie. Maar hy antwoord hulle in Lukas 16, hy sê, as julle geloof gehad het soos 'n mosterdsaadjie, sou julle vir hierdie moerbeiboom gesê het, word ontwortel en gaan plant jou op 'n ander plek. En hulle sou gehoorsaam gewees het. Sien, kan ek vanmôre vir jou sê, die hoeveelheid wat jy doen, beïndruk God nie. Maar wat jy besig is om te doen met die bietjie wat jy het, beïnvloed God. Nie die hoeveelheid nie. Jy hoef nie nou in 4de, 5de en 6de rad te wees nie. Maar wat doen jy in jou rad 2 waar jy nou is? Wat doen jy in jou rad 3 waar jy nou is? Maak nie saak vanmôre hoe min geloof jy het nie. Is jy besig om dit te woeker? Is jy besig om dit te ontwikkel totdat niks vir jou onmoontlik weer kan wees nie? Geloof wat ons wat die geloof wat ons wat God ontvang het. Die geloof wat ons van God ontvang het is 'n lewendige geloof. 'n Lewendige geloof. Ons sien hierdie lewendige geloof wat God ons gegee het.
kan ek en jy binnen in onszelf doodmaak. Daar die levendige geloof wat God vir ons gegee het, kan ek en jy binnen ons doodmaak. Ons verantwoordelijkheid vanmôre, ons verantwoordelijkheid is om nie net ons motor te laat idle nie. Ons verantwoordelijkheid is om al hoe vinniger en vinniger en vinniger te gaan. God, broer en sussie, familie, God het jou nie gered om dieselfde te bly nie. God het jou nie vanmôre kom red om soos 'n motor in jou garage te staan en die hele tyd net te idle nie. God het jou 'n geloof gegee om sy wil te doen. Maak nie saak die bietjie wat jy ontvang het nie. Jy kan daarvan werk maak. Jy kan dit laat groei sodat niks in jou lewe jou iets kan keer nie. My vraag is, jou geloof vanmôre lewendig of is jou geloof dood? Amen.